Hartelijk goeiemorgen en baie welkom bij ons kerstdienst voor 2021. Want uit hom en deur hom en tot hom is alle dingen. Syne is die heerlijkheid tot in eeuwigheid. Amen. Gemeente, ons ontvang die groetseën van die Here, soos hy deur sy woord deur die apostel Paulus gespreek het. Genade vir julle en vrede van God onze Vader en die Here Jesus Christus. Amen. Ek hou aan u voor, Psalm 150, loof God, loof sy naam alom, loof hom in sy heiligdom, loof die Heer sy grote mag, in die hemel van sy kracht, loof hom om sy moendhede, om die menigvuldigheid van sy mag en majesteit, voor sy troon en hier benede. Loof God met basyn geklank, gee hom eer, bewys hom dank, loof hom met die harp en luid, loof hom met die trom en fluit, loof hom met die blye snare. Al wat klank het, laat het hoor, laat het opklink uit die koor van een juigend blye skare. Ons gaan gebruik maak van een verkorte liturgie. Ons gaan om die apostoliese geloofsbelijdenis belei en daarna gaan ons luister na Matteus 22 vers 34 tot en met vers 40. Ons belei as volg. Ek glo in God die Vader, die Almachtige, die Skepper van hemel en aarde, en in Jesus Christus sy enige gebore Seun, onze Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, wat die leiding van die hel ondergaan het, wat op die derde dag opgestaan het in die dood, opgevaar het naar die hemel en sit aan die rechterhand van God, die Almachtige Vader, waarvandaan hy sal kom om die lewendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan een heilige, algemene, christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergeving van sondes, die opstanding van die lichaam en in een eeuwige lewe. Amen. Terwijl ons dan dit wat ons glo belei en ons ook moet aanhoor wat God dan voor ons van sy wet sê, want in die belijdenis van ons geloof vindt ons die evangelie, ons verlossing. En omdat ons verlos is op grond van die evangelie, soos ons in ons geloofsbelijdenisse belei, die apostolies, Nicea en Athanasius, luister ons dan daarna na die wet van die Here, nie om saligheid uit die wet te probeer ontvang nie, want ons geloofsbelijdenisse leer alreeds vir ons dat ons saligheid van God is. Ons luister na die wet van die Here omdat dit die reël vir ons dankbaarheidslewe is, soos wat God sê dat hy sy volk uit Egipteland verlos het en toe sy wet vir hulle gegee het. Nie sy wet gegee het, sodat hulle dit moes nakom, sodat hy hulle kon verlos nie. Dit was nie die vereiste gewees nie. God het hulle verlos en daarna sy wet vir hulle gegee om uit dankbaarheid om dan te volg. En Christus kom en hy vat die gebooie aangaande God en die gebooie aangaande die mens en hy deel dit dan op soos wat het alreeds in die Ou Testament bestaan, liefde vir God, liefde vir ons naaste, die twee groot gebooie. Kom ons luister, Matteus 22 vers 34 tot 40. En toe die fariseers hoor dat hy die sadiseers die mond gestop het, het hulle allemaal saam vergader. En een van hulle, een wetgeleerde, het een vraag gestel om hom te versoek en gesê, Meester, wat is die groot gebod in die wet? En Jesus antwoord hom, jy moet die Here jou God lief hê, met jou hele hart, met jou hele siel, en met jou hele verstand. Dit is die eerste en groot gebod. En die tweede wat hiermee gelijk staan, jy moet jou naaste lief hê, soos jouself. Aan hierdie twee gebooie hang die hele wet en die profete. Ons struikel baie keer, as ons in dankbaarheid teenoor die Here in sy gebooie wil wandel.
Ons maak een begin aan ons gehoorzaamheid, maar ons is niet volmaak nie. Daarom moet ons ons sonde ook voortdurend teenoor die Here bely, want hy het voorsiening daarvoor gemaakt. Hij leert ons dat als ons ons sonde bely, hy getrouw en rechtvaardig is, om ons die sonde te vergeven en te reinig van alle ongerechtigheid. Hij zelf werkt in ons dier sy geest, berouw in ons harte, wanneer ons teen hom in sy geboye sondig. Daarom die wat dan met een berouwvolle en oprechte hart hulle sonde teenoor die Here bely, sal vergifnis van sonde ontvang. Ons gaan dit doen door middel van skrifberuiming 9-3, vers 1 en 2. Voor u wet, hier staan ons skuldig. Liefde is die groot gebod. Liefde is ons steeds verskuldig aan ons naaste en ons God. Ons wil u gebod bewaar, maar ons struikel baie kere. Leer ons liefde vir mekaar, maar boal vir u, o Heere. Liefde doen aan niemand kwaad nie. Dis vervulling van die wet. Die gebod mag ons niet laat nie, maar met ijver daarop let. Ons weet, ver is reeds die nacht, ken die tijdsomstandighede, weldra breek die volle dag, wek ons hier uit valse vrede. Kind van God, wanneer ons ons sonde dan teenoor die Here bely met een berouvolle en oprechte hart, weet dan dat jou sondes jou vergewe is. Kom ons bid saam. Ons almachtige hemelse Vader, ons dank u dat ons met hierdie wete, dat ons sondes ons vergewe is, na u troon kan nader. U wat dit vir ons bewerkstellig het, op grond van die groot liefde en genade en barmhartigheid, u het u seun gestuur om terwille van ons sonde en oortredinge deurboor te word, sy geregtigheid aan ons toe te reken, en om aan ons deur u gees een nieuwe lewe te wek. Ons dank u, Heere, dat u die ou mens laat afsterven in die dagelijkse bekering en dat u ons opwek in een nieuwe leven elke dag om tot eer van uw naam te wandelen. Ons bid, Heere, dat ons niet zal mismoedig worden van ons dagelijkse struikeling nie, maar Heere, dat ons hier die wete sal hee dat u ons een begin laat maken aan die gehoorzaamheid en dat daar een volmaking is waar u ons een dag lichaam, ziel en geest dier die geest onberispelijk voor God zal stel en ons eer, Heere, dat ons hierdie wete kan hee en hoop kan hee, nie net in hierdie leven nie, maar meer is dit in die hiernamaals, omdat u vir ons leer dat die wat net in hierdie leven op u vertrouw is die ellendigste van alle mensen. Help ons dan om nie ellendige mensen te wees nie, maar Heere, dat ons sal wandel ooreenkomstig u beloftes, en dit wat u voor ons gegeet om ons hoop te gee, versterk ons dan daardoor. U het die woord voor ons gegee om voeding te wees. U het voor ons die woord gegee om dwaling te kan bestry. U het die woord voor ons gegee om ons toe te rus vir elke goeie werk. Ons hemelse Vader, ons dank u, dat u voor ons hier die wijsheid gegee het. Dank u dat u Heilige Gees ons bijstaan, en dat u door middel van u Gees in ons werk om ons oor te open vir die waarhede van u woord. Ons hemelse Vader, ons vra dan dat u met ons as gemeente sal wees en waar families vandag saamkom om saam te kan kuier en dit te geniet, waar mense aan mekaar geskenke gee en hulle waardering uitspreek vir mekaar se nabyheid en ondersteuning. Ons dank u, Here, vir soveel mense wat u ons mee omring, en die besonder die huisgesin van God, dat ons op so 'n wyse ook, Here, kan eer gee aan u, deur liefde onder mekaar te hê. Ons bid dat u ons sal seën, en dat ons met die mense wat rondom ons is, sal getuig van die groot genade wat daar in Christus is. Want daar is soms nog onder ons en ons families mense wat u nie ken nie. Dit kan al kinders wees, of ouders, of nabij familie, ooms en tannies, niggies en neefies, vriende. Ons bid, Heere, dat U ons wijsheid sal gee om van die groot genade en barmhartigheid van God te getuig, maar ook van U rechtvaardigheid. Bid ons, Heere, dat ons groot vrymoedigheid sal hê,
om samen met die apostels en die gelowiges deur al die eeuwen die evangelie naar die ganse mensdom te neem. En Heere, dat ons mensen zal leren om alles te onderhouden wat U beveel het. Ons Hemelse Vader, ons bid dat ons bij die aanhoor van die woord en die verklaring daarvan, deur die Gees helder verlichte oor van ons verstand zal hebben. Ons bid, Heere, dat U ook met ons zal wees, wanneer vrienden en familie of onszelf op paaie is, ver reis. En Heere, ons weet dat het een tijd is waar ons ook elke keer die getallen hoor van zoveel mensen wat een ongelukke dood is. Heere, ons bid dat U ons sal beskerm en bewaar. Ons bid ook, Heere, dat U voor ons in hierdie tijdperk van ziekte, wat ons voortdurend mee geconfronteerd wordt, dat U ons ook zal genadig wees en ons zal zien, dat U aangezicht oor ons zal skyn en U aan ons U vrede zal gee. Help voor ons om een verschil te maken in hierdie wereld. Ons bid voor onze regering, ons bid voor die ambtenaren wat in hoë posities is. Ons vra dat die evangelie ook hulle ore mag bereik, omdat die evangelie nie net die evangelie vir die armes is, of die evangelie net vir die rijk is, of net vir die middelklas is nie, maar die evangelie is vir alle mense, want het is goed en aangenaam voor u wat wil hê dat alle mense uit alle vlakke van die samenleving gered moet worden. Want u is bezig om uit elke volk en stam en taal en nasie vir uzelf een bruid bij elkaar te maken. En u, Heere, is bezig om ook dit uit alle standen van die samenleving bij elkaar te maken. Ons vraag dan, Heere, dat u ons dag zal zien, ons zal zien bij die oordenking van uw woord, wanneer ons dit hoor, wanneer ons klaar is met die boodschap, dat het niet maar niet zal wees soos saad wat op die pad gesaai is, op die harde plekken gesaai is en die siele vijand, die duivel, dit kom wegsteel uit ons harte nie. Maar dat ons het so oordink en dat U naam verheerlik sal word daardoor. Dit vra ons in Jesus naam. Amen. Ek gaan vir ons een gedeelte uit Godse woord lees. Lukas 1 vers 26 tot 38 hoor die woord van die Here. En in die zesde maand is die engel Gabriel deur God gestuur na een stad in Galilea met die naam van Nazareth, na een maagd wat verloof was aan een man met die naam van Jozef, uit die huis van David. En die naam van die maagd was Maria. En die engel het bij haar binnengekom en gesê, wees gegroet, begenadigde, die Heere is met jou, geseend is jij onder die vrouwen. En toe sy hom sien, was sy baie ontsteld oor sy woord en sy het daaroor nagedink wat hierdie groet toch kon beteken. En die engel sê vir haar, moet nie vrees nie, Maria, want jy het genade by God gevind. En kyk, jy sal swanger word en een seun baar, en jy moet hom Jesus noem. Want, verskoon toch, jy moet hom Jesus noem. Hy sal groot wees en die seun van die Allerhoogste genoem word. En die Heere God sal aan hom die troon van sy vader David gee, en hy sal koning wees oor die huis van Jakob tot in ewigheid. En aan sy koninkryk sal daar geen einde wees nie. Toe sê Maria vir die engel, hoe kan dit wees, aangesien ek geen man het nie? En die engel antwoord en sê vir haar, die Heilige Gees sal oor jou kom, die kracht van die Allerhoogste sal jou oorskadu, daarom ook sal die Heilige, wat gebore word, Seun van God genoem word. En kyk, Elisabeth, jou bloedverwant, het self ook een seun ontvang in haar ouderdom. En hierdie maand is die zesde vir haar wat onvrugbaar genoem is. Want geen ding sal by God onmoontlik wees. En Maria sê, hier is die diensmaagd van die Here. Laat het met my gaan, volgens u woord. En die engel het van haar weggegaan. Ons teks is vers 31 tot 33. En kyk, jy sal swanger word en een seun baar en jy moet hom Jesus noem. Hy sal groot wees en die seun van die Allerhoogste genoem word. En die Here sal aan hom die troon van sy vader David gee. En hy sal koning wees oor die huis van Jakob tot in ewigheid. En aan sy koninkryk sal daar geen einde wees nie.
Die thema van ons boodskap, God het sy seun in tyd gestuur om mens te word, terwille van ons sonde, glo en vertrou in hom alleen. God het sy seun in tyd gestuur om mens te word, terwille van ons sonde, glo en vertrou in hom alleen. Kerstyd is een goeie tyd om te kyk na die leer van die menswording van die ewige Seun van God. Kersliggies skyn en die mooiste versierings is oralste in winkels te sien, en miskien dalk nou minder as vorige jare hoor mens die stem van mense wat kersliedere sing, straatmusikante, selfs oor die radio en winkels word het gehoor. Maar ons weet dat in die laaste paar jare is dit iets wat al meer as 'n sekulêre feestdag gesien word, en dit terwyl die kerk alle rede het om feest te vier. En maar het word al duideliker dat die gelowiges, ons wat 'n klomp blye mense is en in ons harte dankbaarheid het vir wat God vir ons kom doen het, en ons openbaar hierdie dankbaarheid in ons gesindheid en in ons lewe, maar gelowiges het 'n dankbaarheid ook teenoor dit wat God vir ons hier en nou gee. Ons familie, ons vriende, ons besittings. En ons wil graag met mekaar deel, ons wil graag aan mekaar geskenke gee. En die moontlikheid bestaan dat daar al reeds in miskien u familie, vir u vriendekring, by die werk, dat daar al hoe meer weerstand kom teenoor hierdie gesindheid. Dit is asof die wêreld jaloers is op dit wat ons het en dit wat ons vier, en daarom probeer hulle reëls en regulasies afdwing om ontslae te raak van allerhande dinge wat ons as gebruiklik beskou. En ons weet dit kan oorgaan in iets wat baie sleg is. Israel het in verskeie kere het hulle baie dinge wat goed was gebruik en misbruik en 'n oordeel oor hulle gebring. Ons dink maar aan die koperslang in die woestyn wat Moses moes gemaak het, en dat het later dit wat iets goeds was wat God dan op Christus heen gewys het, 'n skadebeeld van Christus, het dan op die ou eind vir die volk iets geword waarin hulle tot afgodery gebring het. Hulle het die koperslang aanbid en Hiskia het die koperslang stikkend geslaan. En so kan dit wees dat dit wat ons vier aanvanklik goed begin, maar op die ou eind tot totale afgodery lei. Daarom moet ons verseker dat dit nie die geval is nie. Maar daar is 'n geweldige mate van weerstand wat ons bied. En 'n weerstand teen afgodery is altyd goed, maar 'n weerstand teenoor dit wat goed is, is nie goed nie. En so ons word van die wêreldse kant af word ons verkleineer en slegte dinge word gesê. In hierdie tyd van die jaar is daar in koerante en tydskrifte altyd die mense wat afbreek maak en probeer terugverwys na die Christendom en allerhande dinge probeer skryf om die Christendom in diskrediet te bring. En die grootste daarvan is juis oor die menswording van Jesus Christus, wat dan sogenaamd deur kerklike konsilies besluit is dan dat Jesus het sogenaamd volgens hulle, wat nou nie hulle Bybel reg lees nie, maar sogenaamd volgens hulle geensins uitspraak gemaak dat hy God is nie, nooit daarop aanspraak gemaak nie, en dan deur kerklike konsilies eerder later dan gesê is dat dit gebeur het. Maar wanneer ons die skrif lees, is dit baie duidelik dat Christus in verskeie plekke homself verklaar het as God, en nie in soveel woorde sodat mense dit sien en sê ja, daar so staan, ek is God nie, maar sy die mense wat rondom hom was, sy toehoorders, die
die skare wat rondom hom was, het dit baie duidelijk verstaan, want meer as een keer het hulle klippe opgetel om hom te stenig, omdat hulle verstaan het, wat hy bedoel het, is dat hy God is. En sodoende sien ons dan die kritiek teen die menswording van die ewige Seun van God. En hierdie kritiek is nie iets niets nie, hierdie kritiek kom van die vroegste tye af, en die kerk moes daarmee handel. En so ons gaan inleidend vandag kyk, so Kersfees, inleidende tyd, of een tyd waar ons inleidend na die geloofsbelijdenisse, Nicea en Athanasius gaan kyk, en ons gaan nie een van hulle vandag in detail begin behandel nie, dit sal ons in die vervolg, maar hierdie dien as een inleiding daartoe, omdat ons ook gewoonlik in tydens kersttyd nie een groot volume tyd het om dit met u te deel nie. So daarom sal ons kortweg net na die agtergrond kyk van hierdie belydenisse in Nicea en Athanasius. En ons gaan kyk na die kontroversie wat dwaalleraars in die kerk gevoer het, juist rondom die godheid en die mensheid van Jesus Christus. Ons het vandag met diezelfde probleem te doen, soos ek al reeds gesê het, soos ons in die korante en tydskrifte oor die radio sien, dit is, dit gaan net voort van erg tot erger, en die ergste van alles is, dat hierdie nie uit die sogenaam, kan ons sê, vijande buiten die kerk, sy monde kom nie, maar vijande van binnen die kerk, en daarom is het nodig vir ons om met alle gestrengheid te kyk na hierdie dinge en mense wat nie saam met die leer van die Nuwe Testament en ook die belydenisse stem nie, duidelik onder kerklike tug te plaas, onder kerklike sensuur en om met hulle te handel ooreenkomstig dit wat die woord van God sê. Want daar is sommige mense, soos wat Judas, die broer van Jakobus, gesê het, wat in die kerk insluip en allerhande dwaalleringe verkondig. En ons moet attent wees daarop. En ons gaan dit doen na aanleiding van ons thema, God het sy Seun in tyd gestuur om mens te word terwille van ons sonde, glo en vertrou in hom alleen. Die kerk het in die vroeë jare van sy bestaan, in die eerste en tweede eeuw na Christus, het hulle die belydenis gehad dat Jesus is die Here. Oud Testament het die belydenis dan vir die Jode was dat Israel, hoor o Israel, die Here onse God is 'n enige Here. En in die Nuwe Testament word dit duidelik gemaak, Jesus is die Here. Jesus is die Here. Soos die apostel Paulus ook aan die gemeente Filippi geskryf het, dat elke knie sal buig en elke tong bely dat Jesus die Here is tot lof van God die Vader. Jesus is die Here. En dit beteken vir ons dat Jesus is Yahweh. En duidelik uit die skrif sien ons, daar is geen twyfel nie dat die Vader is Here, is Yahweh. Maar ook dat die Seun Here is, Yahweh. En ook dat die Heilige Gees Here, Yahweh is. Want daar is een God en daar is drie persone in God. So daarom is daar 'n eenheid en daar is drie persone. Een God, drie persone. En deur te bely dat Jesus die Here is, bely ons die drie eenheid. Deur te bely dat die Heilige Gees die Here is, bely ons die drie eenheid, die goddelike drie eenheid. En so daarom het die kerk dit verstaan. Die geloofsbelydenis, Jesus is die Here, het vir 300 jaar gestaan en was aanvaard deur die kerk. Maar die kerk het verstaan wat dit beteken, die implikasie daarvan dat Jesus is die Here. Dat Jesus is die ewige Seun van God, dat hy nie 'n ontstaan gehad het ergens in die verlede nie.
dat hij van altijd af is, dat hij een eeuwige bestaan is, dat zij daar van die voortijd, die daar uit die eeuwigheid is, zoals wat die profeet Micha ook sê. En so het ons dan te doen met die Seun van God, wat een eeuwige persoon is, en deel van die goddelijke drie eenheid. Een God, drie personen. En voor 300 jaar was dit die belijdenis van die kerk. Heel eerste eindelijk was dit niet zozeer die godheid van Christus wat aangeval is nie. Die proto-gnostieke en die gnostieke het gesê dat ja, hy is God, maar hy het nie mens geword soos ons mens is nie. En hy het nie een fysische, die fysische lichaam was nie dit wat die Seun van God kom aanneem het nie, maar eerder een type geesteslichaam. En ons weet dat dit geweldige probleme inhou, want as daar nie vir Christus een lichaam berei is nie, hoe het hy dan vir ons sonde versoening bewerk, omdat die sonde in die lichaam gestraf moet word. En ons sien in ons Heidelbergse katechismus dat Christus dan vir ons gelei het in die lichaam en dat hy daar die benauwdheid ook van sy gees ervaar het en uitgeroep het, my God, waarom het hy my verlaat? En geen geskape wese is in staat om sterk genoeg te wees om dit te kan doen nie. Daarom sê ons Heidelbergse katechismus ook vir ons, hoe een type van verlosser moet ons dan soek? Een wat in alle opzichten ware God en ware mens is. En so die kerk het dit aanvaar en die kerk het dit belei. Jesus is die Here. En so het die kerkelijke apologete gekom en die gnostieke geantwoord dat Jesus waarlik mens kom word het. Maar later het ons te doen met die dwaling van Jesus is, het werkelijk mens kom word, maar hy is een geskape wese en nie van eeuwigheid God nie. En dit het in die besonder gekom door die dwaling van Arius. Nou kom ons kyk bykie na die achtergrond en dan sal ons verstaan in wat er sin en hoekom die geloofsbelijdenisse van Nicea en Athanasius dan tot stand gekom het, want die geloofsbelijdenis van die apostoliese geloofsbelijdenis het dan grotendeels belei van Jesus se menswording. En die focus van die apostoliese geloofsbelijdenis is dan juist teen die gnostieke, dat Jesus, en dan word daar vir ons duidelijk uitgelig, Jesus is gebore uit die maagd Maria, het gelei onder Pontius Pilatus, gekruisig, gesterf, fysisk gesterf, en hy, in die graf het hulle sy lichaam gaan sit, en op die derde dag het hy opgestaan uit die dood, en hy het opgevaar na die hemel. En so, dis een duidelik sien ons, dat die gnostieke, die gnostiese dwaling is duidelik weer lê deur die apostoliese geloofsbelijdenis. Dit sou oorspronkelijk vir ons genoeg wees om te bely, Jesus is die Here, maar daar moes bykie meer kom met betrekking tot die belydenis, die apostoliese geloofsbelydenis, dat Jesus het mens kom word. Maar nou is daar die stryd in die derde en die vierde eeuw van na Christus oor die godheid van Christus. En so het die godheid van Christus, die godheid van die Heilige Gees en die, natuurlijk wat dit daarop volg as die godheid van Christus en die godheid van die Heilige Gees bevraagteken word, logies leidde daartoe dat die goddelike drie eenheid bevraagteken word. En wat weerlê hier die aansprake van die dwaalleraars? Natuurlijk die woord van God. En ons sal dit ook in die komende boodskappe wat ons verder sal uitbrei daarop, sal ons meer in detail daarop ingaan. Maar die kanon van die skrif is die lat wat die dwaalleraars slaan en hulle hou nie daarvan nie.
En daarom saam met dit gewoonlik word die woord van God in diskrediet gebring. En so, ons kan altyd fokus daarop, as iemand begin om die godheid of die mensheid van Jesus Christus te bevraagteken, en ons gebruik die woord van God, dan is daar baie duidelik weerstand wat gebied word oor die autoriteit wat die woord van God het. Dis alles saam gekoppel, dis saam 'n eenheid, en daarom sal die een na die ander weerstaan word. En so ons het hierdie probleem in die kerk gesien, in die kerkgeskiedenis, oor die leer van die Ariane, en dit is ook duidelik dat die status quo nie gehandhaaf kon word met betrekking tot die belydenis net van die apostoliese geloofsbelydenis nie, want nie meer was die belydenis Jesus is die Here is genoeg nie, maar ook was die apostoliese geloofsbelydenis nie genoegsaam nie, want dit het iets aangespreek met betrekking tot die gnostieke, maar met betrekking tot die dwaalleraars van die Ariane, van Arius en sy volgelinge, daarom was dit nodig geweest om verder uit te brei op dit wat die apostoliese geloofsbelydenis sê. En so sien ons dan die dwaalleraars het groot druk op die kerk geplaas om meer te definieer wat hulle in glo. Nie om iets vreemds op te maak en dit te verdedig nie, maar dit wat die kerk alreeds in wese geglo het, en ons kan baie van hierdie leerstellings kan ons terugtrek na die vroeë kerkvaders wat in die 2de en 3de eeu na Christus geskryf het. En ons vind hierdie leerstellings baie duidelik. Die godheid van Christus is helder en duidelik in die 2de en 3de eeu van na Christus is dit geskryf. En daarom is dit glad nie waar dat iemand soos keizer Constantijn se bekering te doen het daarmee dat hierdie leerstellings in die kerk ingesluip het nie. Dit kan ons sien is alreeds deel van die kerk, omdat die vroeë kerkvaders geglo het dat dit die lering is wat van die apostels gekom het. En hulle nodig gehad het om dit te verdedig. So daarom was die dwaalleraars 'n groot stryd vir die kerk aan die een kant, maar dit het die kerk genoodsaak aan die ander kant, om dit wat hulle geglo het en bely het, baie duideliker te definieer en dan saam te stel in die geloofsbelydenisse. So, aan die een kant is die gnostiekese lering beskou, en die apostel Johannes skryf teenoor hierdie proto-gnostieke, skryf hy dat mense wat nie die leer van Christus se menswording, terwyl hulle het met hulle oë gesien het, die apostels, met hulle oë gesien het, hulle hande getas het, aangaande die lewe nie, dit word wat verwerp word, die leer van die apostels wat verwerp word, skryf Johannes, en hy noem dit antichristelik, dis die antichrist wat hierdie dinge leer. En daarom ook saam met dit, wanneer daar een van hierdie twee elemente, die menswording van Christus of die ewige godheid van Christus, een van hierdie twee leerstellings bevraagteken word, is dit anti-christelik. Want dit is wat vir ons in die woord van God geleer word. En daarom moet ons nie net bly by hierdie een boodskapie inleidend nie, maar ek wil u nooi dat u saam met ons die ander, as die Here ons spaar en hy vertoef om te kom, dan te luister meer in detail na die ander boodskappe wat hierop sal volg, wat dit dan verder in detail gaan verduidelik. Wie was Arius? Arius was 'n lid van die gemeente in Alexandria, en hier in Alexandria, dis is in Noord-Afrika, in Egypte, was 'n baie sterk christelike gemeenskap gewees. Afrika in die besonder het baie goeie teoloë opgelewer en ook hulle mate van dwaalleraars. En so in Alexandrië het Alexander, en so dis nie moeilik om te onthou nie, Alexander van Alexandrië was die biskop gewees en het gehoor dat Arius dan verkondig het dat Christus 'n geskape wese is, dat daar 'n tyd was wat die seun nie was nie, dat daar 'n tyd was wat die seun van God nie bestaan het nie. Dit was sy leerstelling gewees. En ook verder het dit dan 'n implikasie dan as Jesus nie van ewigheid af is nie en hy 'n geskape wese is, daarom kan hy nie God wees nie en daarom kan daar nie 'n goddelike drie-eenheid wees nie. En so kan ons sien hoe die een skakel na die ander val.
En Alexander van Alexandrië het van Egypte en Libië se kant af het hulle kerkleiers by mekaar geroep, ouderlinge en predikante, biskoppe, soos dit in daardie tyd bekend gestaan het. En hulle het by mekaar gekom en die saak is aan hulle voorgelê en die biskoppe het en die ouderlinge het baie duidelik die leerstellings van Arius verwerp en dit tot kettery verklaar. Maar dit het nie, was nie die einde van Arius en sy kettery gewees nie. Hy het verder voortgegaan en hy het groot moeilikheid veroorsaak, briewe geskryf, sy lering oral deur die kerk versprei. Sommige het dit verwerp en sommige het dit aangeneem en dit het 'n geweldige groot krisis geword. En ons vat net so hier en daar van hierdie punte by mekaar, want dit is vir ons, dis 'n geweldige interessante studieveld en baie interessant om die geskiedenis in detail te gaan navors. Ons poging is nou nie om in detail vir u dit te gee nie, maar om vir u 'n agtergrond te gee sodat ons kan sien waarop is dit gebaseer, waarom het ons die geloofsbelijdenis van Nicea en ook die geloofsbelijdenis van Athanasius. So, die biskop van die gemeente Alexandrië het baie sterk en ferm houding ingeneem teen hierdie Arius. Maar Arius het 'n baie groot steen gehad en alhoewel die kerk by daardie vergaderings of daardie vergadering wat bijeengeroep is, die meer as 100 afgevaardigdes hom tot 'n ketter dan uitgemaak het, het Arius hom nie bekeer nie. En hy verder sy leer versprei en gepropageer. En in die Romeinse Ryk was daar 'n politieke skeuring gewees. En gewoonlik as ons kyk na die kaart van die Romeinse Ryk, dan is dit baie duidelik. Baie dinge wat gebeur het was 'n nabootsing kan ons amper sê van dit wat in die wêreld gebeur het in die kerke pos gevat. En wanneer daar 'n skeuring tussen die ooste en die weste was, tussen Konstantinopel en Rome, polities, sien ons ewe skielik is daar 'n skeuring tussen Konstantinopel en Rome, ook teologies. En sodoende vind ons dan hierdie lyn tussen Rome en Konstantinopel en hoe hulle dan met mekaar teologies ook verskil het. Amper asof hulle verskille gesoek het om skeuring te veroorsaak. En dit wys dat wanneer die kerk probeer om agter die wêreld aan te loop en soos die wêreld te wees, het ons 'n groot probleem. So hierdie groot geveg teologies was onder die gnostieke, die menswording van Christus, omdat hulle gesê het dat Christus het nie waarlik mens geword nie, en hier vind ons hierdie probleem van die godheid van Christus wat bevraagteken is deur Arius en sy volgelinge. Dit is op 'n spits gedryf dat hierdie saak later na die na 'n groter, breër vergadering verwys is en daar het 200 van die kerkleiers by mekaar gekom in Nicea en hulle het dan onder leiding van en oor die oorsig van keizer Konstantyn gekom. En nou net om kort te wees, keizer Konstantyn wat die keizer van die Romeinse Ryk was, as ons dit so kan stel, en wat dan waarskynlik onder die groot druk van die Christelike geloof het geweldig gegroei, veral onder die tye toe die Christelike geloof vervolg was deur die Romeinse keisers. Sodoende het hulle dan vermeerder en gewoonlik wanneer politieke leiers sien dat Christene is in die meerderheid en dit gebeur elke keer dan voor 'n verkiesing dan word daar gewoonlik na die hart van hierdie mense gepraat, van die Christene gepraat en ons weet meeste van die tyd kom daardie beloftes dan nooit tot stand nie. Hulle soek nie die guns van die kerk. En dit kan moontlik wees in hierdie geval, ons weet nie die getuienis wat Konstantyn gelewer het of dit waar is en of dit opreg bedoel was nie,
Maar een ding is verseker, dat keizer Constantijn het een baie groot invloed op die kerk gehad, was die kerk baie goed gesind geweest, hulle het hom genooi na die vergadering, en keizer Constantijn het dan ook die kostes van die vergadering, van die verblijf van die vergadering, het hy dan op hom geneem. En sodoende het Athanasius een baie goeie saak gestel voor hierdie vergadering, en oor en weer is daar gepraat en beskuldigings gemaakt. En dan, ons weet dat hierdie konsilie tot stand gekomen het en dat dit gehou is. En dan word daar baie keer verhale vertel van wat binnen in hierdie vergadering plaasgevind het, en dat manne somme met mekaar handgemeen geraak het. Onder andere word daar vertel van die biskop Nicolaas, wat bekend staan as Sint Nicolaas, en waarvan mense sê die kersvader dan sy oorsprong gehad het, het blijkbaar vir Arius tromp opgeloop en sommer handgemeen geraak met hom. So dit is duidelik dan dat mense baie wanpersepsie het van kersvader, moet eerder eindelijk uitgebeeld word as iemand wat nie met jou saamstem nie, jou sommer te lijf sal gaan. Maar ons weet dat hierdie type van verhale wat baie keer uitkom vanuit so iets baie keer moontlik sterkies kon wees wat aangelas is, en dat die wat die oorwinnaars is om hulle beter te laat lyk. Maar dit moet ons nie afsit van die punt dat hierdie vergadering is gehou, en waarschijnlijk dat mense in daardie tyd, en ons kan nie net sê in daardie tyd, die partykeer is kerkraadsvergaderings en klassesvergaderings en streekse noode vergaderings en algemene synode vergadering is partykeer dinge waar mense ook baie vierig raak, en miskien het mense ook nou nog word hulle dalk deur die wet afgeskrik om nie handgemeen te raak nie, maar dit is duidelik dat sommige mense dalk graag iemand anders dit te lyf sou wou gaan. En sodoende is daar hierdie konsilie, die konsilie van Nicea, hierdie vergadering gehou, en meeste van die kerkleiers het saam met Athanasius gestem en gesê dat hy reg is, en het hulle die geloofsbelijdenis van Nicea daar opgestel. En soos wat die tyd aanstap, was dit een stryd, en dit sou vir ons goed gewees het as ons kon weet dat hierdie saak afgehandel was en allemaal het saamgestem, en daar was een paar ongelukkige mense, maar nee, daar was van die kant van Arius se volgelinge, was daar geen een wat teruggeduins het nie, maar het hulle net verder voortgegaan om hierdie leerstellinge te leer. En dit het ontaard in 'n situasie waarin 20 jaar, meer as 20 jaar, een stryd gevoer is, totdat die geloofsbelijdenis dan verdere vorm aangeneem het. Athanasius het waarschijnlijk nie die geloofsbelijdenis van Athanasius opgestel nie, maar dit wat dis beslis in lijn met wat Athanasius geleer het, en daarom meer moontlik opgestel op grond van die leer van Athanasius, is wat Athanasius self die woorde dan van hierdie geloofsbelijdenis opgestel het. Maar hulle sê ook dat Athanasius was iemand wat baie noukeurig sy woorde gekies het, want om dit te kan belei wat reg belei moet word, daarin moet 'n mens jou woorde reg kies om die regte verstaan van die begrip dan oor te dra. En die kerk het baie daarmee geworstel, en ons sal op 'n latere stadium weer kyk na die besonder woorde wat daar gebruik is. Athanasius was op daardie tydperk van 20 jaar se stryd, was Athanasius grotendeels die mikpunt van hierdie teoloog gewees wat met hom in swaarde gekruis het, en het hulle hom probeer sleg maak op allerhande maniere. Athanasius het op sy, aan sy kant die noodsaak gevoel om alle middele te gebruik om sy standpunt te stel, omdat die kerk het saam met hom gestem.
maar het is alsof hij machteloos was, want daar was geen manier om dan een einde te brengen. Daar is bloot hier die leerstelling, hier die belijdenisse wat we opgestel het, punte waarover hulle besluit het, maar wie zou dit afdoen? Wie zou iemand dan tot verhaal brengen en ankla? Wat kan jy teenoor so 'n persoon doen? En daarom het hy van sy kant af besluit om alles in sy vermoë te gebruik en al die politische, selfs politische mense wat hy geken het, se autoriteit probeer gebruik het en ook selfs in en uitvoere uit Egypte probeer manipuleer het om die lande se biskoppe wat nie saamgestem het nie eintlik 'n punt te probeer bewys waarvan Athanasius dan skuldig bewys is skuldig verklaar is en wat dan veroorsaak het dat hy uitgeban is uit sy gemeente in Alexandrië. So daar was waarskynlik dit gewees wat Athanasius gedoen het, maar hy het magteloos gevoel en probeer om enige iets te gebruik. Daarom kan ons leer uit dit wat Athanasius gedoen het, maar ons kan verstaan die frustratie wat hy beleef het. Verder is dit nie die enigste tyd nie, maar hy was ook weer verskeie kere daarna, maar hierdie keer onskuldig uit die gemeente uit Alexandrië uitgeban, maar hy het elke keer teruggekom en opgestaan. En daar is ook een verhaal wat vertel is van een van die kere waar daar vir hom gesê is dat die mense is op hom om hom weer gevangen te neem, om hom uit te ban, en hy het uit die kerk uit gevlug en hy het op boot op die Nijl afgevaar om weg te kom en het hy dan van die mense wat hom gesoek het tegemoet gegaan en die mense het gevra of hulle weet waar Athanasius is en Athanasius het vir hulle gesê, as hulle net een bykie verder aan met julle boot gaan, dan sal julle hom kry. Dis ook een van die verhale wat uit die lewe van Athanasius kom en so baie humor ook daarin. Maar die saak wat van sy uitbanning is eintlik 'n saak van hartseer en 'n saak van stryd. En so dit wat ons as vanselfsprekend aanvaar en die leerstellings wat aan ons in die belijdenisse van Nicea en ook in die belijdenis van Athanasius het, gebruik ons baie keer as iets wat ons as vanselfsprekend het. Maar dit het baie stryd geverg om hierdie lering van Jesus is die Here verder uit te brei met wat dit beteken met die belijdenis, die apostoliese geloofsbelijdenis, verder uitgebrei deur die geloofsbelijdenis van Nicea, verder uitgebrei deur die geloofsbelijdenis van Athanasius, en sovoorts kry ons dan dat ons leerstellings dan in meer detail dan verduidelik word wat ons in glo, en dit is dieselfde wat met die 16de eeuwse reformatie gebeur het, dat ons in fynere detail moes verduidelik en verklaar wat ons bedoel met betrekking tot verlossing in Christus alleen. En so is dit uitgebrei, dit is in die Nederlandse geloofsbelijdenis en verder in die Heidelbergse katechismus en dan verder uitgebrei in die Dordtse leerreëls wat ons bedoel met betrekking tot saligheid in Christus alleen en nie deur die meriete van mense nie. So kind van God, ons vier Kersfees en ons het hier die heerlike belijdenis, dat die Seun van God, die ewige Seun van God, het mens kom word, dat hy waarlik God en waarlik mens is. En ons aanvaar dit as vanselfsprekend en ons het die Roomse Kerk wat ook dit bely, nog steeds vandag, en ons het die Oosterse Kerk, die Grieks-Orthodoxe Kerk, wat dit ook bely, en so ons hierdie leerstelling is gevestig, en die slegte ding daarvan is, dat het uit die Protestantse Kerke uit is, wat hierdie rebellie is, teen die menswording van Christus en sy Godheid, sy ewige Godheid, uit Protestantse, liberaal-Protestantse geledere, wat eintlik baie hartseer is, wat dit bevraagteken word. Maar soos die verval van die godsdienst verder voort vreed, sal ons ook sien dat ander ook hierby ingetrek word en hierdie stryd weer van vooraf weer gestry word
Maar dank God, ons het nou al reeds een basis om vanaf te werk, maar ons moet kennis neem hiervan, en so dat ons ook in die omgeving waar ons kan, waar ons kom, kan getuig, recht kan getuig van Christus, wat waarlik God en waarlik mens is, en ons sal sien hoe dit saamwerk vir ons verlossing. So daarom vier ons hier die Kersfees, ons dank die Here, ons kan bou op die skouers van reëse, God wat ingegryp het, mense gebruik het tot sy heerlike werk, zodat ons die regte dinge kan bely, zodat ons die regte dinge kan glo, en omdat ons in God alleen glo en aan hom vertrou vir die verlossing van ons ewige siele, die bewustheid het daarvan dat hy ons voorbeskik het voordat die wêreld was, hy ons dan skenk genade en geloof om in hom te kan glo en om te kan vertrou, dat ons hierdie dinge kan reg bely, reg kan glo en dan reg kan verkondig. En ons moet ons dankbaarheid daarin bewys deur te leef tot eer van God in 'n lewe waarin ons saam met Christus opstaan in hierdie nuwe lewe en dan die ou lewe aflê soos wat Christus in die graf ingegaan het, soos hy gesterf het en in die graf ingegaan het, so moet ons in onsself en ons eie begeerte sterf, so het ons dan die lewe van bekering, 'n aflê van die ou mense, opneem van die nuwe mens, 'n lewe van geloof, geloof wat ons ook later sal sien, wat gedefinieer word as nie net 'n vaste kennis nie, maar ook 'n vaste vertroue in alles wat God in sy woord vir ons sê. So kind van God, daarom geniet ons en vier ons fees met hierdie heerlike wete dat Jesus is die Here. En dit wat dit beteken, omdat die kerk vir ons dit duidelik gedefinieer het, wat al reeds in die woord van God geskryf staan. En daarom het ons hierdie wonderlike begeerte en blydskap in ons harte, omdat ons weet dat ons verlossing deur God volkome gemaak is, deur sy Seun, in ons lewens, 'n werklikheid gemaak is deur die Heilige Gees, wat God se woord gebruik het om dit te doen, en ons eer God daarvoor. Laat ons dan in gehoorsaamheid aan God lewe, uit dankbaarheid. Kom ons bid saam. Ons almagtige hemelse Vader, ons dank U vir hierdie heerlike wete, vir wat U ons kom skenk het, U wat ons so lief gehad het, dat U U Seun vir ons gestuur het, U ewige Seun. U het vir ons ongeregtighede op Christus geplaas, sy geregtigheid aan ons toebedeel, sodat ons voor U kan verskyn, heilig, sonder gebrek. Ons dank U Here, dat U ons nie as wese agtergelaat het nie, maar U Heilige Gees gegee het om by ons te wees. Dank U dat U dit wat U voorgeneem het, voordat die wêreld was, in tyd, effektief gemaak het. En Here, ons dank U dat ons 'n groot en heerlike God aanbid, die Vader wat ons lief gehad het en sy Seun gestuur het, die Seun wat ons lief gehad het en sy lewe vir ons afgegee het, vir ons gegee het, die Heilige Gees wat ons lief gehad het en by ons kom woon en ons kom vertroos en ons kom vermaan. Ons eer en ons aanbid U in Jesus naam. Amen. Baie dankie vir U wat gereeld offergawes gee. Ons inligting is in die inligtingsblokkie. Ons het in die besonder vandag 'n kollekte vir die vir Bybelverspreiding. So U kan vir ons by die kerkraad se rekening 'n betaling maak en dan kan jy 'n verwysing daar sit vir Bybelverspreiding. Andersins as U gewoonweg 'n offergawe wil maak, die kerkraad se bankbesonderhede is daar, die diakoniese bankbesonderhede is daar en ook 'n Zapper blokkie wat u kan gebruik as u 'n oorbetaling vir die diakonie wil maak en ook die susters se bankbesonderhede is ook onder in die inligtingblokkie op YouTube. Skrifbereiming 18-1, ek hou vir u voor vers 4 en 5. Ek sien toe weer in hemelsvere die skaar wat ligtend voor God staan. Hou was bekleed met lang wit klere. Maar wie is hul en waar vandaan? Toe kom by my die gesigsverrukking, 'n stem my reisend tegemoet. Die skaar kom uit die groot verdrukking, gereinig
in die lamse bloed. Vers 5, huld in die bloed, dier Gods genade, hulle kleed gewas en vlekloos rein, mag hul nou in hul straalgewaad as priesters voor Gods troon verskyn. Hul mag aan hom hul dienswerk heilig en altijd in sy tempel bly. God self sal hulle daar beveilig as hy sy tentseil oor hul sprei. Ontvang dan nou die seën van die Here en dan gaan jy in sy vrede. Die Here sal jou seën en jou behoed. Die Here sal sy aangesig oor jou laat skyn en jou genadig wees. Die Here sal sy aangesig oor jou verhef en aan jou vrede gee. Amen.